So om saam te vat, God vra dat ons die Sabbatdag sal onderhou, want dit is 'n teken dat ons in hom as ons Skepper en ons Verlosser glo en dat ons buig voor sy gesag. En heilig my Sabbate, en hulle sal 'n teken wees tussen my en julle, dat julle kan weet dat ek die Here julle God is. En weet jy wat? God het vir ons die mooiste belofte gegee aangaande die onderhouding van die Sabbatdag. Ons lees daaroor in Jesaja 58 vers 13 tot 14, wat dit ook baie duidelik maak dat die Sabbatdag die dag van die Here is. As jy jou voet terughou van die Sabbat, om nie jou sake op my heilige dag te doen nie, en as jy die Sabbat 'n verlustiging noem en die heilige dag van die Here hoog hou, en as jy dit eer deur nie jou gewone gang te gaan nie, nie geleentheid vir jou sake soek of ydelle taal spreek nie, dan sal jy jou verlustig in die Here, en ek sal jou laat ry oor die hoogtes van die aarde en jou laat geniet die erfdeel van jou vader Jakob, want die mond van die Here het dit gespreek. God het die 10 gebooie met sy eie vinger in klip geskryf. En wanneer iets in klip geskryf is, beteken dit, dit is vir ewig. Wel, die volgende 2 verse bevestig dat ons die Sabbat tot in ewigheid gaan hou in die nuwe hemel en aarde. Want soos die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek maak voor my aangesig sal bestaan, spreek die Here, so sal julle nageslag en julle naam bestendig wees. En elke maand op die nuwe maan en elke week op die Sabbat sal alle vlees kom om te aanbid voor my aangesig, sê die Here.